Vir jare was sy die een wat gegee het. Die een wat ander opgetel het wanneer hulle dit die nodigste gehad het. Maar vandag is sy in 'n ander seisoen. 'n Seisoen waar sy die moed moes kry om self te vra vir hulp. Sy bou tans aan iets besonders. CC's, 'n kleurvolle karavaan wat omskep word in 'n wêreld van vreugde en verbeelding. Dis nie net 'n besigheid nie. Dis 'n geloofsreis en 'n toekoms. Elke stap was 'n sprong van vertroue, 'n gebed, 'n oop deur, 'n ja op die regte tyd. 'n Droom wat bedoel is om lig en hoop te bring vir kinders, vir families en om haar weer op haar voete te help. CC's het reeds begin lewe kry, danksy ongelooflike mense en ondersteuning. Maar daar is nog baie werk om hierdie droom volkome werklikheid te maak. Vandag vra ons, as jy kan, wees deel van hierdie storie. En as jy nie kan geld gee nie, miskien kan jy help met materiaal vir die restaurasie, of deel hierdie video sodat iemand daar buite wat kan help, dit sal sien. Jy weet nooit wie se hart dit gaan raak nie. Kom ons help bou aan iets wat groter is as onsself. Mens kan mos nou nie skakels deel hier op TikTok nie. Ek tag haar hier in die video. Kontak haar asseblief as jy kan help, of die link soek na die Back a Buddy bladsy.